Hoe is ek 'n Joshua in hierdie tyd? Wel, nommer 2 is belê in Godvreesende mentors. En dis 'n belangrike ding. Dis 'n belangrike ding wat ons uit Joshua se lewe uitleer. In Joshua 1 vers 1, na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua geseën van Nun en assistent van Moses gesê, Moses my dienaar is dood. En eintlik wat die Here daarna sê, nou is dit jou beurt. Moses het jou opgelei vir hierdie dag, nou is dit jou beurt. So, Moses was bekend as God se dienaar. Nou, laasweek het ons gepraat oor Moses se verskonings, onthou julle dit? En ek het julle mooi gevra, asseblief, moenie in julle gedagtes vassteek en aan hom 'n titel hak en sê Moses die ouer verskonings maak nie, dit was een dag in sy lewe. Wie van julle het al 'n fout gemaak en jy sit nou nog met daai fout? Ken julle die storie van die man wat die trouring aan die verkeerde vinger gedra het? Sê, maar jy dra die trouring aan die verkeerde vingers. Ja, ek het die verkeerde vrou getrou. Dis nie 'n mooi grappie nie. Maar, 'n verkeerde besluit kan lank by jou bly, nê? Moses was God se dienaar. En ek wil nie jy moet die verskonings wat hy gemaak het aan hom hang soos 'n etiket vir die res van jou gedagtes nie. Hy het baie groot en wonderlike dinge gedoen en die Here het net mooi goed gehad om te sê oor Moses. Moses was bekend daarvoor dat hy God se dienaar was. Hy was bekend daarvoor dat hy gehoorsaam was en die Here gedien het. Hy was bekend daarvoor dat hy bruikbaar was, dat die Here vir hom opdragte gegee het en het uitgevoer. Het hy sy foute gemaak? Hy het sy foute gemaak. Maak ek en jy foute? Ja. Maar daar's genade in die foute, solank ek en jy strompel en struikel in die Here se rigting, in Jesus se rigting en weet ons vat mense saam. Kan iemand almal sê daarop. OK. Julle is stil vir oggend, né? Julle is stil vir oggend. So OK. Hier is die punt wat ons uit punt nommer 2 uit wil haal. Moses was Joshua se mentor. Nou, op 'n manier het dit net so uitgewerk en in my jou lewe het ons mentors, dit werk net so uit. Jy's in hierdie verhouding, jy het nie dit beplan nie, dit was nie vir jou gevra nie en jy klats net met iemand en hierdie ou lei jou op oor tyd. En dis wonderlik. Nou oké, wat is 'n mentor? Kom ek definieer net dit want 'n paar van julle wonder nou presies wat dit is. 'N mentor is a person who can support, advise and guide you in a personal capacity. So, dit is iemand wat persoonlik in jou lewe insaai het en vir jou uitdaag en vir jou sê, hey man, daai is die reg nie, doen dit liewer so. Iemand wat die vrymoedigheid het om vir jou uit te daag, nie net 'n ja broer wat vir jou alles, ja nee, gaan maar net aan. Nee, iemand wat in jou lewe belê. En ons sien dit in mense, en ek praat nie net geestelik nie, maar ek sien dit in mense se lewens. Ek bedoel, 'n klomp van julle is suksesvol in jou werk, omdat jy 'n mentor gehad het. Iemand wat in jou belê het. Iemand wat vir jou die tricks of the trade geleer het. Iemand wat vir jou gesê het, hier's kort paaie hierom. Jy hoef nie jou kop, elke ou hoef nie van vooraf die wiel te ontwerp, en julle sien dit in julle werkswêreld. Maar net so, wanneer dit kom by die dinge van die Here. Onthou, ons het nou gepraat, as jy 'n goeie mentor het by die werk, hy hoef nie noodwendig 'n gelowige te wees om vir jou te leer van syfers of van bemarking of wat dit is wat jy doen nie, ek weet nie. Hy hoef nie 'n kind van die Here te wees om dit te kan doen nie. Maar, as jy 'n kind van die Here het, wat jou mentor is, dan sit dit jou in 'n posisie om ewigheidsimpak met jou lewe te hê. Ek het geen belang om iemand alles te leer van hoe om hierdie lewe te leef, aan die einde van sy lewe is hy verlore nie. Stem julle saam met my wat dit betref? So ons kan nie sommer net enige mentor, Paulus skryf aan Timoteus in 2 Timoteus 3 vers 14 tot 15, hy sê, maar jy, Timoteus, bly jy by wat jy geleer het en wat jy vasglo. En hy sê vir hom hierdie woorde, jy weet tog wie jou? Jy weet wie jou leermeester was. Natuurlik verwys hy daar, waarskynlik na homself, want is enkelvoud ook in die Grieks, jy weet wie jou leermeester is, jy weet wie jou uitgedaag, jy weet wie het in jou lewe belê om jou te kry waar jy nou is, jy weet wie dit is, en jy weet ook in jou lewe, wie jou van Jesus vertel, wie is die manne en die vrouwe in jou lewe, wat 'n effek of 'n impak gehad het, wie is die persoon wat jou in die eerste plek vertel het van Jesus, wie is die een wat jou iets van die woord van die Here geleer. Wie is die een wat jou hand gevat het en jou na die kruis van Jesus toe gelei? Daar moet sulke mense in my lewe wees. En hier sit 'n klomp van julle wat reeds volwasse is in die Here. En ek wil vir jou die teenpool vra, is jy besig om te belê in die volgende generasie? Jy weet, eers ek so trots op julle wat donderdag en vrydagoggende 6:00 hier by mekaar kom. Hulle het so mannegroep wat by mekaar kom elke vrydagoggend. Hulle belê in man se lewens, pa se lewens. En hulle doen dit nie net om te sê, hoorie man, dis hoe jy kar was en dis hoe jy huis skoon maak, tel jou sokkies op as jou vrou nie kwaad nie. Dis nie die tipe goed wat hulle doen nie.
kan sien waarom jy sukkel ek, nê. Hulle belê in mans hoe om pa te wees. Waar's Erik? Erik, wil nie sy vader. Dit is briljante goed. Ek wil vir jou vra. Ek stel hulle as voorbeelde, maar wat van jou? Is jy besig om 'n mentor te wees vir die volgende generasie? Is jy besig om te belê? So soek dit, maar wees dit ook. Maar soek vir jou iemand wat uitverkoop is aan Jesus. Soek iemand wat jy kan sien in hierdie ou se lewe. Hy dien die Here. Hy ken en hy leef God se woord. En hy los voetspore wat jy kan volg. En dan natuurlik los voetspore wat ander kan volg. So, kan ek net hierdie punt afsluit met hierdie woorde. Mentorskap is niks anders as disipelskap wanneer dit in Jesus se naam gedoen word nie.